Wel, ons verslaggewer Eugenie sluit nou by ons aan hier by die ateljee. Ons gaan meer oor die Bokke se aankoms natuurlik gesels. Eugenie, baie welkom hier in studio. Is lekker om jou weer hier te sien. Maar luister, hoe was dit by die OR Tambo-lughawe? Baren, ek weet nie hoe enige iemand wat vandag iewers heen moes reis, hulle vlug gehaal het nie, want die lughawe was stampvol geweest, jy kon omtrent nie beweeg nie. Diegene wat oor Tambo ken sal weet, as jy by die aankoms sal instap, daar's drie vloere, daai drie vloere was vol gepak, maar die gebrek aan spasie het mense nie gekeer om te dans en te sing nie. Alles van Mendoza tot Ilibi tot Kerdaren het hulle gedans en opgesing en so. Dit was regtig 'n ongelooflike ervaring geweest. En natuurlik, jy weet, almal gaan dink, jy weet, hoe is hierdie ene verskillend van 2019 se wêreldbeker triomf? Dit is 2019 en nou is dit 2023. Wat maak hierdie ene so klein bietjie anders? Ek dink die bokgees wat ons nou sien het eintlik al in 2019 vlam gevat. Ek dink mense het toe gesien wat Sia en hierdie span en Rassie hulle kan vermag. En ek dink daai opwinding was dus reeds aan die begin van hierdie jaar se wêreldbeker toernooi was die opwinding reeds daar en dit het net toegeneem met elke wedstryd. En ek dink ook ons het natuurlik 'n paar moeilike jare agter die rug en mense is honger om iets te vier en hulle is honger vir goeie nuus en om iets saam te vier. En ek dink die Bokke het dit dalk ook geweet en ek dink hulle het hulle kant gebring. Hulle het hulle moeilikste roete nog ooit in 'n wêreldbeker gehad, 5 van die topspanne gespeel, terugslag gehad en nog steeds vandag met daai trofee teruggekeer. Ja, en ek moet sê toe Sia Kolisie daar uitgehardloop het met die Web Ellis trofee en dit so jy weet omhoog gehou, kon jy net weer eens daai gevoel kry van ons is nou weer terug in die Stade Frans toe hy dit gedoen het met die hele span agter hom en hy vandag voor al hierdie Suid-Afrikaners gedoen by die OR Tambo-lughawe en jy het natuurlik ook met van hulle gesels. Wat sê Suid-Afrikaners, hoe voel hulle oor hierdie beker? Ja, Baren, ek dink daai foto van Sia is dalk die foto van die jaar. Maar jy kan regtig, ons praat baie oor hoe die Springbokke hoop bring en mense verenig en dit kan amper partykeer afgesraag raak, maar vandag het ons dit regtig gesien en beleef duisende mense wat saam een ding gevier het en vir 'n verandering vergeet het van alles wat fout is in die land en ons weet daar's baie. Ons berig elke aand daaroor. En 'n Afrikaanse koerant het vandag geskryf, die Bokke keer nie terug met 'n plan vir beerdkrag of 'n plan vir armoede nie. En hulle weet dit. Hulle maak nie asof hulle daai kwessies vir ons gaan oplos nie. Maar ek dink hulle wys vir ons, jy weet, daar is hoop. Ek dink hulle wys vir kinders, daar is iets om voor te droom en voor te werk. Ek dink Sia is 'n uitstekende voorbeeld van wat iets soos sport in iemand se lewe kan beteken. En ek dink hulle wys dalk ook vir ons dat uitnemendheid in Suid-Afrika moontlik is as jy net die regte mense op die regte plekke het. Dit was 'n ongelooflike dag. En baie kortlik ons weer die Bokke begin met hulle Web Ellis trofee toer. Wanneer begin dit presies? Dit begin donderdag in Pretoria en eNuus gaan daar wees om vir kykers al die nuus van die trofee toer te bring. Eugenie Gregan, baie dankie vir jou bydrae vandag. Natuurlik, sy was by die OR Tambo-lughawe om vir ons hierdie spesiale oomblik te bring hier op eNuus.